Dit is Vrydagmiddag 4 uur. Meeste mense lê al by die huis en neem ietsie. Maar by Jones Masjiene is ons nog besig. Kom ons wys gou vir julle ons ronde daai masjien. Check hierso. Wilko, wat maak julle? Kyk gou hierdie mooi spulletjies, maar kan net te lank vas dan jy my hande brand. O, jou handjies is lekker sag, hè? Ja, dit is 83 grade. Where's your measure sticky thingy? Check out this, yeah. What temperature did you reach? 83. 83. And are you content? Okay, hierdie is ons round dipole masjienkie 303. Ons het 37 kW op die daai. Weet julle hoeveel doen ons nou 'n uur? It'll be 1.6. Okay. Apparently they tested, it's 1.6 tons an hour. Michaela seems alright. She likes. So we've got a boiler. No, not a boiler. It's a kettle. Yeah, you need a license for a boiler. So we've got the kettle hooked onto it. This is the cutter. Die is die cuttertjie waar jy die pilletjies se lengte stel. Te oulik. Ons het net sommer die aanleg hier. Oh, Lukas is er die laaste. Oh, damn. Ons het nou so lekker gespeel. So daar gaan pilletjies op hoogte en in die koelertjie. En Michaela wil ook baie, ja. En dan in die koelertjie en by die koelertjie gaan ons net afstap. Hulle het al lekker sampeltjies gemaak. Hoe al die pancakes hier, Annie? O, gedag. So maar en daar is ons klaar. Julle, dit was nou pret gewees. Boeta, jy kan die stoomketeltjie afsit. Dankie. Sê weer? O, is dit die motor wat brand? Well done. Kyk hoe trek die stoom op daai motor. Ja. Is min motors wat soveel hitte kan vat. Kyk hierso. Ah, is onderste bo, maar dis Jones Masjiene se motors. Hierdie goed is ysters. Ah, sy. Otherwise it's gonna get Wilko, los, vat net gou die kamera of laat ek net so omkom, laat ek gou binne kyk. Ekskuus, ekskuus. So die ronde daai masjien het rollertjies, twee roller. Dan word die goed van daar af gedruk hierso in en dan palletize hy. En hier is die ander flat die ook met hierdie. Alright. Kom ons praat gou kapasiteite. Op die 30 kW plat die het ons 850 kg 'n uur gekry. 'n 4.5 mm pilletjie, 30 kW. Hier het ons 37 kW, 1.6 ton gekry. Maar ons het net 50 amps heeltyd. Oh, damn. Hulle het net 50 amps. Hulle kan 76 hardloop. 72 ampere. So, Boeta, is jy gelukkig? Ek dink dit het mooi geloop. Ja, ek dink dit het mooi geloop. Ek dink die pilletjies is grand. So, daar sê julle, o, oh, volgende week toets ons daai aanleggie. En weer 'n live bottom aanleggie. Julle, het was 'n goeie week gewees. Dankie. Julle moet soet wees en gedra vir julle. Right, reg.